Hier is genade, hier is liefde, hier aanvaar ons mekaar. Hier is begrip en hier is deernis, hier waar elkeen iemand is. Hier gee ons onsself en vind ons plek. Hier kan die Here deur ons werk. Hier is ons thuis, hier is ons huis, hier waar elkeen iemand is en iemand word. Goeiemôre almal en baie welkom by vandag se Huiskerk. Ek wil net eers weer herinner aan ons spesiale dankoffer vir Oktober maand en daarna 'n dankoffer wat ons uit dankbaarheid gee. Ietsie ekstra wat ons gee vir die Here se werk. So jy kan dit doen deur te EFT of SnapScan, jy kan op ons webwerf die inligting kry. En dan onthou ook weer die 27ste Oktober is ons gemeente se spesiale 40ste verjaarsdag viering daai oggend by die erediens en daarna. So almal is baie welkom om dit by te woon. So in die lig van die 40ste verjaarsdag is ons nou besig met 'n preekreeks oor ons gemeente se waardes. Om ons net weer te herinner oor hoekom is ons hier. Verlede week het ons gekyk na die waarde van eenvoud. Vandag gaan ons kyk na die waarde van betekenisvolle verhoudings. En ek gaan 2 tekste lees om dit te verduidelik. Markus 12 en Romeine 12. Maar kom ons lees net eers Markus 12 vers 28 tot 31. Een van die skrifkenners wat hulle hoor redeneer het nader gekom. Toe hy sien dat Jesus hulle goed geantwoord het, vra hy hom: "Watter gebod is die belangrikste van almal?" Jesus het geantwoord: "Die eerste is: Luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is dit: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is belangriker as die nie." Ek wil vir jou 'n vraag vra waar ek reg jy moet 'n oomblik oor dink. As 'n Christen, het jy al ooit gewonder watter indruk jy op ander mense maak? Of kom ek stel dit anders? Watter woorde sal mense jou gebruik as hulle na jou lewe as Christen kyk? Die bekende Mahatma Gandhi het gepraat oor Christene en toe sê hy: "I like your Christ. It is Christians I have a problem with." Dit is nogal sleg as iemand dit oor Christene sê. En ek dink dit gebeur te veel dat mense na Christene kyk en dan sê hulle ons is veroordelend, ons is beterweterig, ons is skynheilig. Nou Jesus is baie duidelik oor die indruk wat hy wil hê ons in die wêreld moet maak. Hy sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele mens wees en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In ander woorde, Jesus wil hê dat mense moet na ons kyk en hulle moet mense sien en hulle moet ons beskryf as mense wat lief is vir God en lief is vir ander mense. So as ons praat oor betekenisvolle verhoudings, dan praat ons oor daai 2 verhoudings. Die verhouding met God en ons verhouding met ander mense. Jesus se eerste opdrag is dat ons met ons hele menswees moet lief wees vir God. So ons is geskep om lief te hê. En dit begin by ons liefde vir God. En alle ander forme van liefde vloei vanuit ons verhouding met God uit. Dit is ook 'n verhouding waardeur ons verander word. Ons menswees word verander binne hierdie verhouding met God. Paulus skryf vroeër in die boek van Romeine dat ons denke word daardeur vernuwe. Ons moet ons denke laat vernuwe deur ons verhouding met God. Met ander woorde, ons raak anders en mens sien dit raak in ons optrede en in die manier hoe ons lewe. Ons word mense deur wie God sy liefde uitleef. Dit bring ons dan nou by die tweede deel van Jesus se opdrag. Wees lief vir jou naaste soos vir jouself. Nou dis nie sommer maar net 'n nagedagte nie, iets wat half ekstra aangehaak is hier nie. Die 2 goed, liefde vir God en liefde vir ons naaste, is in mekaar gevleg. Die een kan nie sonder die ander een. Dit gaan saam. Nou op 'n manier is dit mos nou baie makliker om vir God lief te wees as vir ons naaste. Dit is moeilik baie keer om vir ons naaste lief te wees. Maar Jesus sê in Markus 12 en hy sê dit ook op ander plekke dat ons is lief vir God deur lief te wees vir ons naaste. Ons is lief vir God, ons wys dit deur lief te wees vir ons naaste.
En dit is in die naaste sluit in mense wat ver is en mense wat naby is. Dit sluit in mense wat ons ken en mense wat ons nog nie eens ontmoet het nie. Die wat dieselfde is as ons en die wat anders is as ons. Die wie se foto's ons het op ons fone en die vriende wat ons het op ons sosiale media profiele en die mense wat ons elke dag in die strate raakloop. Ons is almal na die beeld van God geskep en ons moet mense so lief hê ook en daarom ook so lief hê. Nou ek wil nie maak asof dit maklik is om lief te wees vir jou naaste nie, want dit is nie altyd maklik om lief te wees vir jou naaste nie. Maar elke keer wanneer ons dit doen, dan bring dit ons 'n bietjie nader aan God. Nou dit bring my dan nou by Romeine 12 vers 16 tot 18. Want Paulus verduidelik in hierdie gedeelte vir ons hoe ons kan lief wees vir ons naaste. Hy help ons met hierdie liefde vir ons naaste. So kom ek lees dit gou vir ons. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hoogmoedig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie wys wees in julle eie oë nie. Moet niemand kwaad met kwaad vergeld nie, maar rig julle gedagtes op dit wat vir alle mense goed is. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. So Paulus herinner ons aan 4 goed wat vir ons help met betekenisvolle verhoudings met ander mense. Eerstens sê hy, wees eensgesind onder mekaar. Paulus sê nie ons moet eners wees nie, hy sê wees eensgesind. Met ander woorde, ons hoef nie dieselfde te lyk of te praat nie, ons hoef nie dieselfde te dink nie, ons hoef nie oor alles saam te stem nie, maar ons kan eensgesind wees, ons kan in harmonie met mekaar saamleef, veral as ons saam in Jesus glo. Dan sê Paulus ook, moenie hoogmoedig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. So dit moet nie gaan oor mense se status en geld en mag en invloed nie. Ons is almal dieselfde voor God. Ons is almal mense wat vir God belangrik is. En daarom moet ons mense ook so hanteer. Wat vir my altyd help hiermee, en dit help my om 'n bietjie rustiger te wees daaroor, is dat die verskil tussen my en die straatmense wat maandag op aande by ons by die kerk kom eet, is dalk net een slegte keuse. So dit help ons om nederig te bly. Derde ding wat Paulus sê, moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Nou dit gebeur mos nou maar dat mense kwaad raak vir mekaar, of dat mense mekaar seermaak of mekaar teleurstel. Misverstande is deel van verhoudings. Maar as Christene word ons geroep om met genade daarop te reageer, nie met wraak nie. Genade herstel wonde, dit herstel verhoudings en dit bou brug tussen mense. Wraak breek net af. En dan die laaste ding wat Paulus sê, sover moontlik leef in vrede met alle mense. Nou vrede is nie die afwesigheid van konflik nie. Daar gaan altyd konflik wees. Maar vrede is die soeke na versoening. Nou Paulus erken dat vrede nie altyd moontlik gaan wees nie. Soms gebeur dit dat 'n verhouding nooit heeltemal weer sal herstel nie. Maar hy daag ons tog uit om altyd vrede te soek. Vrede na te jaag. En Jesus het ook mos gesê, gelukkig is die vredemakers. So betekenisvolle verhoudings met mense word moontlik gemaak of gehelp deur eensgesindheid, deur nederigheid, deur genade uit te leef en deur vrede na te jaag. Nou 'n maklike manier om hierdie 2 verhoudings, die verhouding met God en die verhouding met ons naaste te verstaan, is deur na die kruis te kyk. Die vertikale balk verteenwoordig ons verhouding met God. Die horisontale balk verteenwoordig ons verhouding met mense. En die een kan nie sonder die ander nie. Die vertikale balk, ons verhouding met God, maak die horisontale balk, ons verhouding met mense moontlik. En die 2 gaan altyd saam. Dit is die tipe gemeente wat ons graag wil wees. 'n Gemeente wat streef na 'n betekenisvolle verhouding met God en 'n betekenisvolle verhouding met ons naaste, met die mense van ons omgewing, die mense in ons lewens. Dink net hoe wonderlik sal dit wees as mense na ons kyk
En dit is hoe hulle ons beskryf. Amen.